De vrienden, het is een van die dag Kersfees en ek is seker daarvan dat jy allemaal baie opgewonde is vir Kersfees en dat vir al die kinders nie kan wag vir Kersdag nie, sodat hulle alle presente kan oopmaak. En ek weet van die ouders en die grootouders sien ook baie uit om die kinders en die kleinkinders by hulle te hê oor die Kerstyd. En het al klaar besluit wat hulle gaan maak vir Kerstyd. Die Kersmaal is al klaar in die gedagtes vastgelê en die resepte is uitgehaal. So ons sien allemaal uit na Kersfees. Nou ek gaan vandag vir ons een stukkie lees uit Romeine 16 uit. Net om ons so 'n bietjie te versterk vir hierdie Kerstyd. Kom ons lees Romeine 16 vers 25. God is magtig om julle te laat vaststaan ooreenkomstig die evangelie van Jesus Christus wat ek verkondig en ooreenkomstig die openbaring van die geheimenis. Eeuwelang het dit geheim gebly, maar nou is het geopenbaar. Aan die hand van die geskrifte van die profete en in opdrag van die ewige God is dit aan alle nasies bekend gemaakt, sodat hulle in God kan glo en aan hom gehoorsaam kan wees. Aan hom, die enigste en alwyse God, behoort die heerlikheid deur Jesus Christus tot in ewigheid. Amen. Nou vriende, jy wonder seker nou maar baie dae waar Kersfees vandaan kom en natuurlik nou maar al die versierings en al die dinge wat ons rondom Kersfees het. Nou dis dood eenvoudig. 5000 jaar terug het al die mense in die bekende wêreld wel natuurlik nou die noordelike halfrond het hulle geglo dat die son God is of dat God die son is. Nou kan jy mooi dink as die son dan nou in die winter in die noordelike halfrond so dof raak, of nou nie dof raak nie, maar minder helder raak en net op die horizon is, dan het die ou antieke mense natuurlijk baie bang geword en gewonder is die son dan nou weg en gaan die son ooit weer terugkom. En hulle het ook gedog dat God swak word of dat God selfs dood gaan, want in sekere dele noord van ons raak dit heeltemal donker in die middel van die winter. Nou om hulle, om die lewe vir hulle bietjie beter te maak, het hulle van die groen plante wat die winter oorleef, wat die verskriklike koue noordelike winter oorleef, het hulle van hierdie groen plante gevat en in hulle huise gaan sit. Die blare en die takke van die groen plante en die groen bome. Want so het hulle gedink dat hierdie standhoudende bome wat nou en die plante wat deur die winter kan leef, het 'n bepaalde krag en 'n bepaalde oorlewingsvermoë en dit het hulle ook herinner aan die goeie dae wat weer sal kom as die son nou terugkom en lekker weer warm skyn en alles weer begin leef en bot en groen is en so aan. So dit was maar 'n manier vir hulle om in die middel van die winter hoop te hê, die groen plante wat hulle in die huis ingebring het of die takkies of die blare wat hulle dan in hulle huise gesit het. En dit is toe nou in die tyd van die Romeinse Ryk het hulle ook maar dieselfde tipe winter rituele gehad om groen plante en groen takkies in die huis in te bring. Maar die Romeinse Ryk het ook 'n spesifieke feestdag gehad, middel van die winterfeestdag op die 25ste Desember, waarin hulle eintlik nou die nuwe lewe wat kom, die son wat weer terugkom, wat hulle dit wel gevier het. En so toe die Romeinse Ryk nou christelik word in 340 na Christus, toe het hulle dit verskuif na Kersfees. Want Christus gee ook vir ons hoop. Dit is eintlik 'n baie goeie samenvoeging van die twee feeste op 25 Desember, want Christus is lewe, Christus is hoop, Christus bring vir ons lig. Hy het ook gesê, hy is die lig van die lewe, en toe word dit Kersfees. En natuurlik nou met die groenigheid wat hulle nou maar in hulle huise gehad het daarby, en is eintlik die Duitsers wat begin het hier in die 14de, 15de eeu met 'n boom wat hulle nou in die huis gesit het, 'n groen boom wat hulle buite gaan afkap het en dat hulle dit in die huis gesit het en dit is blykbaar die verhaal gaan dat Luther het een aand huis toe gestap en die mooi sterre liggies gesien en toe sommer gedink dat 'n mens die boom ook vol liggies moet maak en aanvanklik het hulle die bome met kersse versier. Nou ja, ek weet nie hoeveel van die bome het uitgebrand oor die kersse wat in hulle gesit is nie, maar dit was die hele idee van Kersfees. Die kersboom is 'n Duitse
is een Duitse ontwikkeling, een Duitse uitvinding. En natuurlijk het ons nou vandag oor die hele wereld, het ons kersbome. Maar vrienden, daar is iets dieper ook met die boom. Voor een boom om in hierdie verschrikkelijke winter met baie laat temperature te oorleef en bladwisselend of groen te bly, immer groen te bly deur die winter, vat nogal baie aanpassings in die boom self. Die boom moet sy, die sap in die blaar en in die takke moet hy verander. Hulle sê die bome verander die formule van hulle sap soveel so dat dit eintlik 'n tipe van 'n antivries word in die middel van die winter en dat het dan nou nie kan, dat het nie doodgaan nie. En by ons het ons natuurlijk een prachtige inheemse plant, die holly plant, die mooi prachtige holly, groen blare, blink blare, met die rooi besies, en men sien het baie in Ierland, prachtige plante, en hulle natuurlijk ook, die holly het ook die vermoë om in die verskriklike donker middel van die winter ijsige omstandighede te oorleef en eindelijk te floreer. So die plante wat ons in Kersfees gebruik, gee ons nie net die idee van die somer wat kom nie, maar het gee ook die idee van die oorlewingsvermoë wat die plante het. En vriende, dit is belangrijk vir ons as Christene, want in hierdie stukkie wat ons lees, wat ook nie eintlik rarig deel van Romeine is nie, wat een bijvoegsel is van Romeine, wat baie belangrijk is, hier die lofprysing vir die Here, die redakteur wat Romeine by mekaar gesit het, het gedink, is een baie belangrike stukkie om in te sit, en dit is, want in hierdie stukkie word God geloof en prys as die een wat vir ons die krag gee om te oorleef in moeilike omstandighede. In omstandighede wat toksies is, in omstandighede wat teen ons draai, en dis waar die kersboom nou eintlik vir ons een simbool is van oorlewing, dat die gees van een Christen kan nie gebreek word nie. Die gees van een gelowige mens kan jy nie vernietig nie. Die gees van een gelowige mens oorleef enige terugslag en enige omstandigheid. So, as jy daar buite voel dat die lewe vir die druk, onthou net hierdie ding, niks en niemand kan jy breek nie, kan jy gees breek nie, want jy gees word sterk gemaakt deur die Heilige Gees wat in jy woon. Maak jy saak, wat is die omstandighede en wat moet jy gebeur nie. Niemand en niks sal jy kan breek nie. Inteendeel, in hierdie verskriklike slegte omstandighede waarin is, sal jy nog kan floreer. Nou weet ek, in die suidelike halfrond het ons nou nie die bome wat ons in die noordelike halfrond het, die groen cipresse, sika cipresse wat ons hier so het, of die denimbome nie. Maar in die suidelike halfrond is daar een ander boom, wat dieselfde eienskappe het as die bome hierbo. En dis die kameeldoringboom. Nou die kameeldoringboom is een boom wat in die verskriklikste droogtes kan oorleef. Die kameeldoringboom het die vermoë om vir 'n baie diep wortel te maak tot 60 voet diep, wat hy kan water kry van onder die aarde af, en dat hy in die droogste tye, 5 jaar droogte, nog steeds kan oorleef. Die kameeldoringboom het ook een manier om sy blare en sy besies slegte reek te gee, so dat diere dit nie wil eet nie, en daarmee beskerm hy homself, so dat hy nou nie heeltemal opgevreed word deur die wildlewe nie. So die kameeldoringboom in die suidelike halfrond moet eintlik die kersboom wees. So as jy 'n stukkie kameeldoring hout het, sit dit dan in die sitkamer vir Kersfees, want dit is die simbool van oorlewing in die moeilikste, swaarste, verskriklikste omstandighede. En dis, vriende, wat Kersfees in 2019 vir ons beteken, dat die Here maak vir ons sterk binnenin. Ons gees maak hy sterk. Hy skep vir ons 'n vermoë om te oorleef. Maak nie saak wat omstandighede nie, vyandige omstandighede, onmoontlike omstandighede, onleefbare omstandighede. Ons kan oorleef soos die kameeldoringboom, want ons het God se gees in ons. Jesus het gekom om ons sterk te maak. Maar hierdie stukkie sê vir ons eintlik nog iets. Hy sê vir ons, daar's 'n geheim. En dis eintlik 'n pragtige geheim. Al hierdie mense daar buite wat so verskriklik vyandig lyk, gaan eintlik eendag
allemaal gelovig is word. Hulle gaan een dag allemaal die waarheid zien. Dis die geheimenis. So moet nie skrik vir hulle nie. Moet nie bang word vir die mense wat daar buiten is en dalk verskrikkelijk lyk nie. Hulle gaan allemaal gelovig is word. Die Here gaan allemaal sy harte verander. En dit skep ook vir ons hoop as Christene. So vriende, kom ons wat saam. Kerstyd is een tyd van hoop. Dit is een tyd van oorleving. Dit is een tyd van die wete dat ons krag het, dat ons onbreekbaar is. Maak nie saak wat ons omstandighede is nie. En as ons 'n kersboompie in die huis het, dan is daai kersboompie die simbool van daardie oorlewing ten spyte van ons omstandighede. Die Here gee vir ons krag. En dis die boodskap van Kerstyd. Niks en niemand sal ons onderkry nie. Geen omstandighede sal ons gees kan breek nie. Ons sal as oorwinnaars uit die stryd tree. Daar gaan weer sonskyn wees, daar gaan weer hoop wees. Daar gaan weer mooie dinge gebeur. Dinge gaan weer regkom op die ou end. Dis die geheimenis wat Jesus vir ons sê. So, ons kan versterk word, moed kry. Soos die mense 5000 jaar terug, al was hulle nou maar net heidene gewees, kan ons ook weer moed kry. En ons het 'n vaste vertroue, vaste wete dat die lewende God daar is. En dat hy ons versterk en dat hy aarde toe gekom het om by ons te wees. En dat hy ons deerdra, deur alles. Maak nie saak wat ons moet in die oë staar nie, vriende. Ons aanbid die Here wat ons sterk genoeg maak om deur alles te kom. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, wat 'n wonderlike Kersfees. En miskien is dit donker en moeilik en vriesend koud rondom die mense daar buite. Miskien is dit verskriklike son, brand, droogte. Maar binne in die koue en in die droogte is daar bome wat oorleef. Want Here, U het hulle gemaak om te oorleef. Hoeveel te meer nie, U kinders nie. Hoeveel te meer sal U nie U kinders ook maak om aanpasbaar te wees in 'n verskriklike wêreld nie. En om onbreekbaar te wees in moeilike omstandighede nie. Dankie Here dat U ons gees onbreekbaar gemaak het. Ons loof en prys U naam en bring U hulde in hierdie Kerstyd. Amen.